As ons kyk na die afvalligheid binne ons kerke, hoor julle wat ek nou van praat, dis wat die Here op my hart lê. As ons kyk na die afvalligheid binne ons kerke, nie die volgende, baie lede van die parlement, wat hierdie type wetgewings wil deurvoer, glo in Jesus Christus. Baie van hulle het ook in kerke groot geword, maar hulle ken nie die krag van die Heilige Gees nie. Hulle is geestelik blind en doof. Hulle is geestelik dood. Hulle ken nie die waarheid nie, omdat die Gees van waarheid nie binne hulle lewe nie. Waar lê die probleem? Binne ons kerke. Die werk van die Here word halfhartig gedoen. 'N halwe waarheid word verkondig. Vir baie van ons geestelike leiers het Jesus Christus se naam in 'n beroep verander. Daar is baie geld om te maak in die naam van die Here Jesus Christus. Baie van ons sogenaamde leiers het hulle self opgeroep. Baie van hierdie geestelike, sogenaamde geestelike leiers het hulle self opgeroep. God het hulle nooit opgeroep nie. Hulle bring die Here se naam in oneer. Satan het ons kerke deur middel hiervan geïnfiltreer. Dit is ook hoekom die egte suiwer woord van God verdraai word. Hoekom daar soveel dwaalleer binne ons kerke is. God se kerke het in rowersneste verander. Diskous, besighede, maatskappye, alles gaan oor geld. Mense kry seer binne ons kerke. Gaan kyk hoeveel van die LGBTQ mense is of was Christene gewees. Gaan kyk hoeveel van hulle het in kerke groot geword. Gaan kyk hoeveel van hulle het seer gekry binne ons kerke. Gaan kyk hoeveel van hulle het trauma beleef in hulle kinderjare en die belangrikste tydperke van hulle lewens. Ek praat hier vandag van bloedlynvloeke nie. Satan het baie, baie geestelike regte oor ons land en sy mense. Daar's 'n doel en 'n rede vir alles hoekom mense so optree. Hoekom hulle so lewe? Jy word definitief nie so gebore nie. Dit is alles leuns uit die mond van Satan uit. Hy wil hê jy moet dit glo. Hy wil hê jy moet daai leuns glo. Alles hier buite gaan oor gees. Alles gaan buite, gaan die buite. Alles hier buite gaan oor gees. Jy glo die Heilige Gees? Ja, Koert. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee. Verstaan my punt mooi. Jy kan dit nie sien nie, alright. Nou net so, kom Satan en sy bose magte ook na jou toe. Jy kan dit nie sien nie, want jou geestesoog is toe. Maar ek kan jou 100% verseker dat hulle bestaan, en dat hulle deel van ons lewens bestaan is. Hulle is 'n werklikheid, hulle is tussen ons, binne ons, hulle is oral. Hoor jy wat ek vandag vir jou sê? Elke siel is vir God belangrik. Hy is immers die skepper van hemel en aarde. Christene wat in kerke sit, skep die idee dat hulle perfek is, klaar gered is, hard op pad hemel toe is. Baie van hulle hou daarvan om te oordeel, vingers te wys en te dink hulle is beter as ander. Hoeveel van hulle wat daar sit is geskei teen God se wil, teen die voorskrifte bepaling van God se woord. Hoeveel is besig? Hoeveel van hulle is besig met vrymesselary, broederbonders, oproep van voorvader, geeste, rituele en so voort. Hoeveel van hulle trap op ander mense om bo uit te kom? Kyk pornografie, skinder, hoer rond buite die eg, buite die huwelik, doen skelm besigheid, besig met geldwasery, doen ander mense in met besigheid, laat hulle besighede val. Bloedskande, molestasie, verkrachting, abortie, egbreek pleeg, moord, haat ensovoort. Die lys hou eenvoudig nie op nie. Hierdie manifestasies is niks anders as skynheiligheid nie. Ons Christene het op baie om te leer, baie om te doen. Baie kan nie eers met God kommunikeer nie. Hulle luister nie na die stem van die Heilige Gees nie. Hulle lewe net vir hulle self. Weet nie eers wat hulle geestelike gawes is nie. Hulle weet nie wat sondes is nie. Baie van ons sogenaamde Christene tree op omdat ons lief is vir die Here, omdat ons wil bewys hoe sterk ons geloof is, omdat ons vir hom wil opstaan, dink ons doen goed.
Maar alles buite ons gesag autoriteit natuurlik, wat geen vrug of seën sal afwerp nie. Klaar, as jy buite die gesag autoriteit van God optree, buite die wil van God sal daar geen vrug en seën wees nie. God het nooit daardie opdragte gegee nie. Dit is hoekom die wêreld 'n bespotting van ons maak voor ander mense. Ons vertrap ons eie name, ons geloof en ons God. Die Satan speel lekker kat en muis met julle. Weer dit te doen, breek hy julle moraal af, julle geloof, hy laat julle twyfel en struikel. Soms raak ons oorgretig en oorywerig en sê en doen dinge in die naam van die Here waarvoor God ons nie opdragte gegee het nie. Dadelik kla Satan jou aan vir ongehoorsaamheid. Jy is jou eie grootste vyand. Jy dink jy is God. Jy wil God se werk vir hom doen. Vir God is gehoorsaamheid belangriker as offers. Hoor die woord van die Here wat God vir julle gee. Daar staan geskrywe Deuteronomium 18 vers 20 tot 22. 'N Profeet wat hom dit aanmatig om in die naam om in my naam iets te sê wat ek hom nie beveel het nie, moet sterf. Dit geld ook van 'n profeet wat in die naam van ander gode praat. Wanneer jy jouself afvra, hoe sal ek die woorde kan uitken wat die Here nie met die profeet gepraat het nie, moet jy weet, as 'n profeet iets in die naam van die Here aankondig en dit kom nie uit nie en dit gebeur nie so nie, dan het die Here nie met die profeet gepraat nie. Dan het die profeet om dit aangematig en hoef jy hom jou nie aan hom te steer nie. Baie belangrik. So dit wat 'n profeet praat moet natuurlik op die einde van die dag geopenbaar word, maar ook as jy in die naam van die Here praat en optree en God het jou nie opdrag gee nie, is dit 'n sonde wat tot die dood lei. Dis 'n doodstraf sonde. So dadelik maak jy siel en gees se deur oop as jy in die naam van die Here praat en optree en God het jou nie daai opdrag gee, so maklik soos dit. Nou luister baie mooi. Luister baie mooi wat ek nou gaan sê. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld van die afvalligheid binne ons kerke. 'N Bekende gospelsanger kom na Suid-Afrika toe. 'N Lekker vakansie vir hom en vir sy huisgesin op God se rekening. Kaartjies word ten duurste verkoop. 7000 mense plus ondersteun die konserte in God se huis. Dit is een van baie voorbeelde van besigheid en konserte binne ons gemeentes, binne ons kerke. Ons mense veraf God die skepping, nie die skepper nie. Die sanger het sy gawe verniet ontvang. Hy moet dit verniet kan uitdeel ook. Na al die goeie besigheid en geld maak, sit daar Sondag 200 mense in die kerk. My liewe geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, broer, suster, kerkraad, wat jy jouself ook al wil noem, sit jou hand op hierdie Bybel. Sien jy die Bybel? Sien jy die Bybel? Sit jou hand op hierdie Bybel en sê vir my, sê vir ons God, sê vir ons, God het vir jou, vir julle opdrag en toestemming gegee om dit te doen. Nee, my liewe broer en suster, dan dien ek en jy nie dieselfde God nie. Ek is jammer, dan luister jy van ons nie na die regte stem van die Heilige Gees nie. Ons luister nie na die stem nie. God se Heilige Gees praat hy uit twee monde uit jy. Ons is deel van die een liggaam van Christus. Jesus, luister baie mooi, luister mooi wat ek sê. Jesus was vol van die Heilige Gees toe hy by die tempel van Jerusalem gekom het. Sien dit in jou gees, hoe kom Jesus by die tempel aan in Jerusalem? Wat het hy daar gedoen? Definitief die besigheid gedoen of besighede geondersteun nie. Hy het hulle met swepe daar uitgejaag. Julle kan die Here dank, Jesus Christus is nie meer hier met sy swep nie, want hy sal vir julle redes gegee het om te dans. Dit na alles wat hy vir julle aan die kruis gedoen het. Wat 'n joke, wat 'n skande. Jy sal my in jou lewe nooit weer binne jou kerk sien nie. Ek bly eerder by die huis, luister en kyk kerk oor YouTube. Julle maak 'n absolute bespotting van ons Vader se huis. Julle maak besighede, maatskappye, julle maak staatsteaters en discos van ons Vader se huis. Môre word die haatspraak wet goedgekeur, dan wil julle huil, dan wil julle wonder waar God is, maar julle bring dit alles oor julle self.
Julle en nog baie ander kerke wat lekker op Jesus Christus se naam die golf van finansiële vooruitgang en voorspoed horig ry. Mag God, mag hy julle almal genadig wees. Geld het vir julle belangriker as God geword. Mense, ikone, sangers het vir julle belangriker as God geword. Gaan doen alles wat julle so pas gedoen het verniet. Gee al die publiek se geld terug, dan praat ons weer. Ek sê dit vandag met baie, baie groot respek. Dit is 'n absolute voorreg om in 'n bestuur te staan van 'n groot kerk of gemeente, maar dit kom ook met 'n baie, baie groot verantwoordelikheid. Daar staan geskrywe, hoor die woord van die Here, my huis sal 'n huis van gebed vir al die nasies wees. Vat hierdie goed hier weg. Moenie die huis van my Vader 'n besigheidsplek maak nie. Toe het sy disipel daaraan gedink dat daar geskrywe staan, die liefde vir u huis verteer my. Oom Angus Baggin is 'n voorbeeld vir baie geestelike leiers in kerke hier buite. Hy wys vir julle hoe dinge gedoen moet word. Ons het dit gesien, die eerste voorbeeld ons gesien by iets staai met Bloemfontein. Hy het niemand te sê het gevra nie. Binne 6 weke het Christene broers en susters by mekaar kom. Elkeen het sy deel gedoen. Elkeen was het onsself beskikbaar gestel. En daai hele byeenkoms is by mekaar gesit sonder dat een persoon 'n sent moes betaal het. God het mense met finansiële krag gegee om daai byeenkomste kan finansier. Almal die wat in die paai gewerk, wat mense gewys het waar hulle moet sit, waar hulle moet, God het alles gebewerkstel. Dit het die publiek hier buite nie 1 sent gekos nie. Selfs as Oom Angus Baggin en hulle preek in kerke, hy maak 'n hele kerk chock-a-block vol sonder dat mense hoef 'n sent te betaal. Jy weet wat nie, die Here werk kragtig deur daai man. Hy's 'n absolute opregte gesalfde voorbeeld vir baie geestelike leiers in kerke hier buite. Hoor wat ek vandag vir jou sê, leer uit die voorbeeld wat daai man vir ons almal stel. Doen hom die Here aan te aanbid en dien. Dit gaan nie oor homself nie, dit gaan nie oor geld nie, dit gaan oor die Here Jesus Christus en hy doen wat die Here vir hom sê hoe dinge gedoen moet word. Ek kan dit toets, ek kan met die Here praat en ek kan die Here se krag, die stem van die Heilige Gees in sy werke, in sy dade kan ek sien hoe hy die woord, die evangelie verkondig. Hy is daar vir almal van ons as 'n voorbeeld vir elke geestelike leier, vir elke kerkie buite. Jy moet leer, jy moet kyk na jouself en natuurlik regmaak as jy dit verkeerd gedoen het voor die Here. Baie Christene, luister baie baie mooi. Baie Christene is net so skuldig. Hoor julle my? Baie Christene wat julle ondersteun dit. Die wat daar sit en al hierdie discos en jols en kuiers en parties in die kerke ondersteun, julle is deel van die probleem. Hoekom? Want julle ondersteun dit. Baie van hulle betaal nie eers 'n tiende. Baie van julle betaal nie eers 'n tiende aan die Here nie. Julle is suinig en halig. Alles gaan net oor julleself. Alles gaan oor materiële dinge, goud en silwer. Dit is een van die grootste redes hoekom ons kerke in sonde verval het, omdat Christene, medebroers en susters nie hulle deel doen nie. Nie in heilig lewe en suiwig hulle worry net oor hulself en hulle ondersteun nie die werk van die Here nie. Doe jouself vergins, gaan lees Handelinge 2, Handelinge 3. Jy sal sien hoe dit opregte Christene van daai tyd, die eerste bekeerdes, hulle huise, hulle grond verkoop om die werk van die Here te befonds. Wat doen ons? Ons veraf God alles. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Alles gaan oor materiële dinge, goud en silwer. Dit is een van die grootste redes hoekom ons kerke in sonde verval het. Ons is deel van die probleem. Ons is aandadig aan hierdie afvalligheid. Elke offerande, elke tiende behoort aan die Here. Nie aan jou nie, doom nie. Jy kan absoluut niks met God se geld doen as die Heilige Gees nie vir jou opdrag gee wat om met dit te doen nie. Judas het ook lang vingers gehad. Pas op. Wees baie versigtig hoe jy die geld van die Here spandeer. In die dae toe Jesus nog op aarde gestap het, was die kerk een van Jesus se grootste vyande gewees. Vandag nog is die kerk een van Jesus se grootste vyande, nie net oor die finansiële voordeel wat sy naam inhou nie, maar oor die geestelike verval van die mens waarvoor die kerk direk verantwoordelikheid moet aanvaar. Kyk na Suid-Afrika, kyk na die hele wêreld.
met al die kerke onder wit, bruin en swart, val die hele mensdom uit mekaar uit. Christene word gehaat, die mens het sy eie grootste vijand geword. Ons is liefdeloos, onverdraagsaam, dwaas, bouwers op sand en nie op rotse nie. Een skande vir ons hemelse vaderse koninkryk, dit is hoekom dit so gaan. Hier ver te veel mense tussen ons wat self probeer God speel. Struikelblokke, pas op vir hulle, wees waaksaam op regs soos duwe, versigtig soos slange. Daar kom 'n tyd, luister, daar kom 'n tyd dat geestelike leiers net sal preek wat van hulle verwag word, sodat hulle hulle salarisse kan verdien, bonus en pensioene kan trek of by mekaar maak, en hulle keuse van beroep in die openbaar kan uitleef tot voordeel van hulle self en hulle onderskeie gemeentes, kerke. Die waarheid sal onder die mat ingevee word. Alles natuurlik manifestasies van Satan af. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Skryf dit neer, Kurt Jordaan het dit gesê. Vir baie van julle gaan alles net oor die naam van julle kerke, julle dominasie, julle kerklike instellings, maar dit bring niks anders as skeiding, toos en jaloesie na die tafel toe nie. Die enige van Christus is nie in stikke verdeel nie, ook nie in kleerkwotas of taal nie. Dit is 'n geestelike liggaam in die geestesrealm. Dis hoekom die Here nog altyd geskryf het in sy woord ook, daar staan geskrywe Levitikus 19 vers 33 en 34. Dis hoe die hart van God werk. Wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, hoor jy apartheid regering, hoor jy demokratiese regering van Suid-Afrika reg oor die wêreld, hoor die woord van die Here. Levitikus 19:33 en 34. Wanneer daar 'n vreemdeling by julle in julle land woon, mag julle hom nie onderdruk nie. Julle moet hom soos 'n medeburger behandel en hom lief hê soos julleself. Julle was immer self ook vreemdelinge in Egipte. Ek is die Here, julle God. So die fondament, die basis was nog altyd daar gelê, nog altyd in die Ou Testament. Dit was vleeslik, die wat saam met die Israeliete, vreemdeling wat saam met Israeliete gebly het, maar die ding het heeltemal verander toe Jesus Christus aarde toe kom. Dit verander alles na gees. Kyk die skrif wat die Here vir julle gee om dit te openbaar aan julle. Hoor die woord van die Here. Efesiërs 3 Vers 5 en 6. Nog nooit tevore in die geskiedenis is die geheimenis aan die mensdom bekend gemaak soos God dit nou deur die Gees aan sy heilige apostels en profete geopenbaar het nie. En dit is die geheimenis. Mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. Ek sê dit weer, deur die verkondiging van die evangelie en hulle verbondenheid met Christus Jesus word ook mense wat nie Jode is nie, saam met ons deel van die volk van God en lede van die liggaam van Christus. Dis die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, en kry hulle ook saam met ons deel aan wat God beloof het. In die hemel daar nie rasse kwotas nie. Vir God is die eenheid van die liggaam baie belangrik. Daar moet geen verdeeldheid tussen ons wees nie. Ons moet minder praat en meer begin luister. Hoor julle wat ek vandag vir julle sê? Nie na Kurt Jordaan nie, nie na jouself of na ander mense nie, ook nie na Satan nie. Ons moet begin luister na die stem van die Heilige Gees. God moet vir 'n slag die praatwerk begin doen. Hoor julle wat ek sê vandag? Baie van ons het in ons eie gode verander. Ons luister lank al nie meer na die stem van die Heilige Gees nie. Jy is jou eie grootste vyand. Satan sal jou wel tot 'n val bring. Alles, net 'n kwessie van tyd.